Ja, tyd vir ons korantbesprekings hier op die groot ontbyt en dit vanoggend saam met Tanya Defente, Byker Vryskut journalist. Tanya, goeiemôre. Welkom. Môre. Dan. Dankie voor reg om met jou te gesels. Ja, dieselfde. Ons begin by 'n storie uit Preselië en dit oor die meesterbrein agter die uh, MTI kripto ja. uh, bedrogspel. Ja, die middel... Steenberg is is dood sê hulle. Hulle sê Johan Steenberg is dood, hy's 40 jaar oud gewees. Ehm um, die waarskynlik een van die grootste iem um, crypto bedriegers wat daar was in die wêreld uh die vermeende baasbrein van Mirror Trading International. So uh, hy het ehm um, in 2020, Desember 2020 het hy het hy sê maar gevlug na Brasilië toe ehm mm. um, en sy vrou hier gelos, Narina. Lyk my hy het daar van 'n nuwe vrou gevat mm. en vir haar sê hy is vervreemd van sy vorige vrou. Ehm um, hy het uh, hy was nog onder hy sares hangende 'n appel van sy saak in Brasilia maar hy los nou sy vrou met miljoene rande se skulde hier. Ehm mm. um, en ook uh, sy sit in sak en as hier en hy is nou na wat beweer word oorlede sy prokureur het dit bevestig. Hy's oorlede afloope Maandag en dan ook volgens sy prokureur reeds begrawe. So Netwerk 24 die joernalis Jana Bruitenberg vir die artikel gedoen het sê hulle het ook vir die departement van uh die departement van internasionale betrekking en samewerking durko gevra om dit te bevestig maak lê in monella die woordvoerder gesê die departement bevestig nie die dood van ehm um, by van suid-afrikanse burgers in die buiteland nie ehm mm. um, indien het hy so wel daar is nou oorlede volgens sy prokureurle sê dit was 'n hartaanval gewees hulle hy noem 'n hele lys van goed hulle sê dit was 'n onmiddellike sterk hartaanval hy het ook op 'n stadium behandeling vir geestesgesondheid ontvang Maar hulle sê dit was onder beheer. Dit is skrikwekkend om te sien hoeveel geld hierdie man van mense gesteel het. Nie net in Suid-Afrika nie, maar in verskeie ander lande. Ehm um, en dit bly vir my verstommend hoe sulke mense wegkom daarmee. Hmm. Wel ek, ek moet jou sê met alle respek gesê, ehm um, as as hy oorlede is, ons jammer ook vir sy familie en en, en. maar Jy weet, mens kan nie help om in so 'n situasie te dink dat iemand roek, dalk presies ja. dat mm. da, iemand dalk hulle dood van hyk nie. Ja. Veral omdat hy so 'n bedrieger was, verstaan mm. jy, omdat hy so 'n meesterbedrieger was. Kan nie? jy dink hy is met jou vrou 15 jaar getroud en jy los haar net so en sê jy kom, jy gaan net vir 'n rukkie weg, jy kom weer terug en dan trou jy met 'n ander vrou of mm. iemand en anders? En volgens wat versaai word, het hy roiaal gelewe in Brasilië, ja. opwesely met ander mense se geld. Mm en mense wat vandag krapeer. Korrek, korrek. Ja. Ah ja ja. Ons kan uit daai leer dat wanneer iets te goed is, wanneer dit te goed klink, maak maar seker dat dit regtig goed om waar is. Mm, mm. Moenie dink jy gaan daai enorme rentekoers kry wat hulle vir jou beloof en mm, wees maar altyd bedug, nê. Nee. Eskom verbrand 3 miljard liter diesel. Ja, so dit is nou amper 'n volle maand voordat ons nie meer beerdkrag het nie in die DA se wenk broue skiet op in die lug want hmm. wat gaan aan hoekom is daar nie beerdkrag nie hulle vra vra hulle sê wat gaan aan hulle vra ook vra aan Pravin Gordhan ehm um, hulle het, hulle gesê wat is die besteding en oor die afgelope 5 jaar die besteding op die hoop siklus gas turbines ehm um, 65 miljard rand so daar word gesê dat hulle oor 'n jaar 31 miljard 'n liter diesel verbruik het of 31 miljard rand. Sy so diesel verbruik het is miljard, nee, ja, jogg, dis wel maar baie hoë bedrag. Ehm um, maar van die politieke partye s' hulle vermoed dat daar selfs meer as dit verbruik word. En dan is daar politieke party, ek dink dit was die IFP wat gesê het dat hulle sal glad nie verbaas wees as direk na die verkiesing ons weer gaan beerdkrag kry nie as gevolg van die feit dat Eskom nou onder dubbel en hoë druk geplaas word. Mm omdat ons nou nie Beerdkrag het nie. Wel iemand moet goed lyk like, vir die verkiesing. Verstaan jy? So dit is dieselfde vergelyking het ook met die Rugby Wêreldbeker toe dan die Beerdkrag was nie en in die oomblik toe dit ehm um, verby was, het die Beerdkrag weer teruggekeer. Mm -hmm. So ek dink almal besef dit in hulle agterkope dat hierdie is die stilte voor die storm. Be mm -hmm. Beerdkrag lê in wag agter die bos. Mm -hmm. Hy lê in wag mm -hmm. agter die verkiesingsbos vir ons. Ja ja. ja en en, en, ons is nie verbaas nie, ons almal weet dit in geval was. Mm -hmm. Vermoed dat daar 'n mm -hmm. die die, die oop siklus gasdrabinus mm -hmm vol stroom gehard met, met diesel maar, maar 3 miljard liter. Maar weet jy wat? Dit is 'n fenomeen. Dis, dis dis 65 miljard rand uh, wat mm. daar spandeer word op diesel in die la afgelope 5 jaar. Hulle sê maar, dis meer as Nesvas se begroting, die nasionale. Dis presies wat ek nou vir ons sê is dit die befinsiering vir, vir studente. Mm. Dis meer as Nespas se so, begroting in 'n maand. Per, per, nee, per jaar, in, oos, per ja. jaar. So as jy dink, hoeveel studente sou ons nou nie ekstra kon laat studeer het met daai geld nie. Mm. Yes, maar ek nee? bedoel hulle verbrand dit in 'n maand. Nee, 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 nee dit is al. per jaar. Dis 'n boekjaar. In, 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 so okay. hulle spandeer meer in 'n boekjaar as wat die skema kry, die nasionale hulp skema vir studente om per jaar vir studente te gee. Imagine jy kan daai verskil wat ekstra is vir Um, die skema gee mm, om nog studente te help om te studeer wat ons land 'n beter plek sal maak. Wel, niemand kla nou dat daar nie beerdkrag is nee, nie. Ons, ons sien, gaan dit na die verkiesing. Ja. Goeiedag. Ja, kom ons beweeg aan. MK Party na verwagting grootste mededinging in KwaZulu-Natal. 'n Baie interessante opinie stuk, ontledingsartikel, 'n lewyge artikel op Netwerk 24 deur ehm um, Gert van der Westhuizen. Ons is bekend met Gert iem um, hy het baie lekker ontleeringsartikels in netwerk 24 geskryf. As nog nie in die koerant nie. Ek raai hy seker oor die naweek in die koerant want dit is 'n lywe geartikel waarin hy met verskillende rolspelers praat oor wat gaan in KwaZulu-Natal gebeur um, in die verkiesing. Um, omdat dit nog altyd so 'n belangrike uh, party was ja, in die verkiesing. Ja. Binne 10% van die kiesers uh, in KwaZulu-Natal. Kwa ja. Um, en natuurlik dan die MK wat sê dat in meningspeilings wat sê dat hulle baie groot steun daar het en dan en dan as dit ook soos wat hy daar sê dit is nie ehm um, vir niks dat die EFF, die ANC en die IFP al drie van hulle het hulle verkiesingsmanifeste in KwaZulu-Natal bekendgestel. So dit voel asof almal veg vir hierdie vir hierdie ehm mm, eh um, mm. uh, provinsie wil ek nou sê party mm -hmm. provinsie. Presies. So, Die polisie het wel 170000 polisielede ontplooi in die area want ons weet wat het gebeur in 2021 met die lootings ehm um, waar na rasmassa uit druk toe gaan en die ja dit was nogal iets wat ons land lam gelê het en dit word ook van die slaimoordenaars wat rotsie dit daar hoor korrek korrek so dit is ook weer eens nie sonder gronde dat die polisie ekstra yeah. magte daar ontplooi nie mm. en ek dink ook dat dat indien ekskuus Franso mm -mm. indien daarin die verkiesing iets sou gebeur weet ons almal waar dit gaan gebeur ja. in KwaZulu ja. Natal nou, ek sien ook hulle sê dat die ANC ehm um, waarskynlik nie 'n meerderheid sal kry dat 'n koalisiepartytjie geforder sal moet word en dit gaan 'n moeilike een wees want omdat ons weet hoe daai partye se politiek al klaar lyk like, nou moet jy 'n yeah. koalisiepartytjie kry en dit sal waarskynlik dan sê maar ANC MK IF if in IFB wees onthou in 1994 was die IFP die sterkste party in KwaZulu-Natal geweest. Dinge het so gedraai. Nou ons weet koalisie regerings is 'n moeilike ding. Hoe gaan 'n koalisie regering in KwaZulu-Natal lyk? Like? Ons net tyd sal ons leer, maar dit is iets om dop te hou. So gaan lees gerus daardie artikel, dis 'n lekker ontleeringsartikel deur Gert. Wel dis wat op netwerk 24 is dan net news 24 story intussen in betaal die EFF vir verkiesingsmateriaal met 'n lening baie interessante berig um, op news24 deur Jason Felix uh, Julius Malema wat sê dat hulle 'n 60 miljoen rand lening by Stand, Standard Bank Standard Bank gekry het om hulle, um, om hulle verkiesings te loods om hulle saamtrekke te betaal, hulle borde, hulle uh um, boosters so. hulle verkiesingsmateriaal alles hulle wou 100 miljoen rand by African Bank gehad het maar diet gesê hulle kwalifiseer nie daarvoor nie hulle Standardbank. Standardbank toe hulle ander bank Sonderbank Sonderbanke toe gesê jy kan 60 miljoen rand kry hulle sê hulle oh. hulle partytjie virlede jaar het hulle betaal met geld wat hulle van die onafhanklike verkiesingskommissie kry op 34 miljoen rand Uh, maar Lemma sê dat hy was eers soos waar kom die geld vandaan en toe sê sy party sy bestuur vir hom dit is van die van die OFK hy sê maar hoe kan dit moontlik wees en dis 'n proporsionele verdeling wat hulle kry en hy toe inskryf bevestiging gekry van die OFK en hy sê daarmee het hulle toe hulle groot partytjie verlede jaar betaal wat jy sal onthou hulle daai reusagtige partytjie gehad om hulle verjaarsdag te vier hulle 10jarige viering mm. so Malema verduidelik dan nou ook van die verhoging vir sy ehm um, kiesers hoe hulle hierdie geld gaan terugbetaal dat sodra hulle geld inkom word dit dadelik weggevat na die bank sodat basiese lesse in ekonomie gegee vir sy kiesers of hulle dit verduidelik hoe skuld werk en ook natuurlik om hulle gunst te wen om te wys en te sê ouens kyk ons is nie ryk nie ons moet ook op skuld lewe ja, ja, ja. baie slim van Malema slim. om dit te doen. Die vraag is hoe word daai geld terugbetaal dan nou nie? Ek dink deels vra hy ook dalk vir groot borge hmm. uitraad. Tanya, kom ons kom bietjie uit by verhoogingsstroef inflasie, maar verbruikers se pyn duur voort. Ja, baie interessante menings of 'n opname deur Rem Channel, ek hoop ek spreek dit korrek uit. Hulle het 'n peiling gedoen. Hulle sê verhoogings hierdie jaar oor die algemeen deur die gemiddeld stroef inflasie. So die gemiddelde verhoging is 6.1% terwyl die inflasiekoers van 5.5 5.5% is. O, groot bedrag vir hierdie ehm um, blond. <laughs> so vroeg in die oggend. Ja. Ehm maar helaas, goed, dit is baie goed dat hierdie verhogings die meeste maatskappye het. Hulle verhogings toegeken, ander mm. gaan nog verhogings toegeken. Ehm um, dit is wonderlik dat dit bo-inflasie is. Dit beteken egter nie dat verbruikers heeltemal oukei okay is nie. Ons weet die ekonomie trek mm, mm, baie baie swaar. Mm. Wel as jy kyk na voedselpryse en brandstofpryse, hulle het meer as inflasie direk gestyg het, denk ek. Ja. Dan besef mense maar dit help nie regtig om daai, jy weet, dit help om 'n verwagting te kry, maar die pyn duur voort soos hulle sê. Verstaan jy? So, ja. mag gelees gerus, dit is 'n um, hulle finansiële joernalis. Ag, oh, nou wil hy iPad my onderkry. Anly Studler wat die berig geskryf het 'n baie lekker ontleding presies so as jy uh, wil weet hoe jou verhoging en inflasie te mekaar afspeel gaan lees dit gerus. Hmm. Nou ons het nou eendag gesels ook oor die Amerikaanse toeriste wat dan nou Google Maps ehm um, beloof te vat oor die feit dat hulle aangeval is in Nyanga en uh, ja, jy het vir ons meer daaroor ja. Google ontken blypan aan spreek. Google ontken aanspreeklikheid. So wat gebeur het is die Amerikaanse toeriste sê hulle het vanaf die Kaapstad se lugaarwe gery, hulle sou 'n park in die Karoo besoek hmm. en die lugaarwe het hulle deur Nyanga gevat ehm um, en hulle sê dat dit dit is hoe kom hulle aangeval is hy was toe daar in Nyanga met 'n de baksteen deur die kar gegooi hy was uiteindelik geopereer word die toerist mm. en hulle ehm um, dagvaar nou vir Google daaroor ehm um, weet dis ook tipies iets wat Amerikaners sal doen ek dink by mm. ons is also gewoond om mis daat ons sal nie eens aan dink om Google te te dagbaar nie. So hulle sê dat Google moes vir hulle gewaarsku het dis 'n misdaad misdaad brandpunt waar jy hulle gaan ry. Mm. Google sê hy kan nie aanspreeklikheid daarvoor aanvaar nie. Ehm um, As as dit so as men as almal Google kan dagvaar dan kan ek ook as daar iets met my in die aand gebeur Google dagvaar en sê maar hoekom het jy my op daai pad gevat jy moet mos jou menslike oor rye in die midde stad verstaan jy jy moet mos jou navorsing doen hier hmm. so Google ontken nou ehm um, aanspreeklikheid hieroor en hulle sê die Amerikaanse departement van buitelandse sake het toeriste reeds voor die voorval gewaarsku oorgevalle in Suid-Afrika. Mm -hmm. Daar word gereeld eintlik waarskuwings uit die, die Amerikaanse ambassade uitgeruik vir die Amerikaanse departement van buitelandse sake in Amerika wat sê wees versigtig vir sulke gevalle in Suid-Afrika. Wil ek Afrika. sien Letnyanga intussen in verwyder van hulle kaartstelsel, ja. né? Nee. Ja. So hulle stuur mense nou nie meer hier nyanga nie. Nee. Ja. Maar dit is nogal dit is nogal iets wat mense laat nadink. Jy weet as jy nie jou omgewing ken nie want ja. um, wat doen jy ek sien byvoorbeeld daarsoek 'n funksie nou waar jy sal miskien daarvan weet waar jy gaan ry op 'n pad dat jy die leiers kan klik dat jy kan kyk hoe lyk die pad en hoeveel slaggate daar op die pad is maar so. dit gaan natuurlik ook afhang hoe onlangs het Google se se voertuig het op daai die pad gery ja um, want ons weet hoe vinnig verskyn slaggate ja en ons plaaslike geval was ons, ons plaaslike pa. Hierdie hierdie saak moet nog aangehoor word. Ja, dis nog net voorlopig wat Google voorlopig, sê dis sy storie. Ja, die ja. saak moet nog aangehoor word. En onthou, die saak word in in 'n in Kalifornië aangehoor. Hmm. Dit word. Dis nie 'n Suid-Afrikaanse verhoor nie, dis 'n Kaliforniese verhoor. En soos jy sê, dis maar 'n ding wat Amerikaners sou doen nie. Mm. So allei dan nogie kommentaar vrees ek daarop gelewe nie ons gaan maar die storie dophou en Jo Bennie 'n tragedie die menseregte kommissie stel moratorium voor op hier ja, so op die prosesies Ja jy sal onthou van die jong kinders wat ja. onder 18 was wat gedrink het by die Enyombeni uh, taverne en wat toe nou dood is nê nee? Ehm um, so nou het die menseregte kommissie gesê daar moet 'n moratorium op dranklisensies wees dit moet meer intens gekyk word mm. na dranklisensies ehm um, al voord, voordat dit uitgereik word Wat nou vir my nogal, dit is natuurlik nooit 'n slegte ding nie, maar ingehou teen alleenlik is ons dranklisensies se uitreiking reeds op 'n geweldige agterstand. So wil hulle nou nog strenger daarna kyk, ehm um, is nogal se heel interessant vir my. Die, die vraag is nooit vir my hoe streng daarna gekyk word nie, die vraag is hoe streng word dit toegepas. Verstaan jy? So jy, jy kan nou en buite dien steur baie van hierdie shebens en afernis hulle glad in elk geval nie aan hulle drankprobleme. 'n Jongste ja, kind 14 jaar oud quick. wat dood is. Ek bedoel daai kind moes nie eers daar gewees het nie. So wisse skuld is dit en ek sou sê dit moet die ouers wees. Maar hier is nou weer ook 'n probleem of 'n waar mense die probleme sien kom met met mense wat nie die regte poste aangestel word ja. ook hier nie. 'n Die drankraad sê daar is 64% van sy poste verdrankwetstoepassers wat tans vakanties. Hmm. Daar is 64% van die mense ja. wat daar moet wees is nie aangestel nie. Ek verstaan nie hoe mense in hierdie stadium in ons land, munisipaliteite en, en drankrade en staatssemi-staatsinstansies dit regkry om nie eerstens hulle begroting korrek te spandeer nie en dan bly daar oor na aan die einde van die finansiere om die teruggaan of hulle nie mense aan te stel waar hulle poste moet wees nie. En ons is al reeds uit die dissiples. Ja of die geld word wanbestuur. En dan is daar ook soveel werklose mense. So is daar niemand gekwalifiseerd om die werk te doen nie. Mm. Ja. Nee, en dit het seker intens sterf mense. Korrek. Nê, nee, dis wat mense sien daarin. Nestlé kan op 'n ekstra suiker in Suid-Afrikaanse baba pap toe gooi. Ja, so is daar was daar oor se Tony verlede jaar oor gepraat dat Nestlé onder die loep was omdat hulle ekstra suiker na bewering in Suid-Afrikaanse en ander derde wêreld armer lande se baba pap gooi. So hulle het gaan vergelyk. Jy uh, sal op die prentjies sien, daar's twee verskillende papbe daar. Die een is Nesley se Cerelac pap en dan het jy die Nido pap. So Nesley se Cerelac pap het 2 gram meer suiker in as die Nido pap wat dan nou <laughs> beskikbaar is. So Nesley het nou lyk like, my geswog ondergroepsdruk en gesê okay. Teen einde van die jaar sal hulle minder suiker gooi in hulle baba pap en dan ook in hulle jy kry 'n Grow Up melk wat jy vir kinders kan gee. So As so hulle klaar is met die bottel melk, dan gee jy vir hulle ehm um, kyk ek het sommer net dadelik vir die kinders gewone koei melk gegee, maar okay. Jy kry 'n grow up melk wat jy kan koop vir jou kind. Grow up Tanya. Nee, maar daai grow up maak was reeds vir my 'n bietjie duur gewees, so ek het sommer net gesê hier's ons vir jou 'n bietjie gewone melk. Wel gepraat van duur, ekskuus as ek hmm. jou dan inrede val, maar dit is nogal interessant, mense sal dit kan dophou of die pryse dan gaan afkom, want ek bedoel lyk like my van die produkte deels da sonder suiker is wel goedkoper. So ek is nie heeltemal seker hoekom ons ekstra suiker kry in ons pap nie. Ek weet wel oor seë is jou regulasies in Europa veral word daar baie strenger gekyk na wat in produkte gegooi word. As jy net vat 'n gewone skyfie soos 'n chip. Ja. Ehm um, jy kry in Suid-Afrika elke moontlike smaak chippy. Maar in ja. Europese lande kry jy baie min verskillende geure jy kry so so sout chippy mm -hmm. en hier en daar 'n ander geur maar hulle het nie al hierdie kleurstowwe en suikers en goeders wat hulle byvoeg nie mm -hmm. noodwendige slegte ding nie wel suiker is nie sleg nie dit proe lekker suiker is maar sleg vir jou jong nee, dit sleg maar so lekker ou oh, so dingetjie mamma julle twee <laughs> Ja. 'n Vrou van so dingetjie, 'n rook dingetjie, afgedank oor sy dag haar rook by die huis, nou kry sy haar werk terug. 'n Baie interessante storie, 'n vrou van ehm um, Johannesburg wat afgedank was by haar werk oor dat sy na private tyd dag gaan rook het. Ehm um, vir medisonale gebruik, sy sê dit was vir haar goedkooper as die medisyne wat die dokter vir voor haar voorgeskryf het. Nou, dit is heel interessant hoe hierdie saak uitgespeel het. Ehm um, sy moes gaan sy was getoets elke keer en dan is daar daggare na bloed gevind en dan was sy afgedank vir 7 dae op beslag. Ehm um, so wat die hof nou Ja, sê ja, maar ja, ja. geskort vir 7 dae wat sy dan by die huis moet ja. bly. Maar wat hulle bevind het is dat hoekom is sy getoets terwyl sy nooit sy, wa, sy kon ons net so werk doen. Verstaan jy syd nie? Ja hoog by die werk aangekom nie. Mm. So dit was dalk nog in haar bloedstroom mm. as dit nie hoog by die werk aangekom nie. Mm. So sy het nou die hofsaak gewen. Sy sy kry terug haar werk terug by die maatskappy waar sy gewerk het. Ehm mm. um, en dan kry sy ook 'n 1 miljoen rand, sê maar back pay in Engels, 'n vergoeding vir die werk wat sy vir die geld wat sy nou nie gekry het nie. Ehm mm. 'n um, baie interessante hofsaak ehm um, wat ek dink vandag om enige koffie masjien by 'n werk 'n lekker gesprek gaan maak oor eh mm. uh, die dagga gebruik en wat jou werk se mm. regte is en wat jou regte is. Mm. Let wel onthou sy het nie hoog by die werk aangegaan. Sy was oor die ja. werk. Maar dit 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 wat Denk, dit as jy moeë daaraan dink, as jy tre nie dieselfde ding, gaan jy gaan jy klippies oor die naweek en dan werk jy nog steeds in die week of as jy slegs in die naweek, ja. dan wat is die verskil? Korrek. En dan sy sê haar privaatheid was aangetast in hierdie geval. Mm. mm. Bel die enigste hoog wat ek hier beleef is van die vrouens hoe ja, ek skoene. Ja myne is nogal. Maar well, jy sal nie weet as die mense daar hoog was oor die naweek nie. Nee, ek, ek sal nie weet nie in prinsipe. <laughs> Ons is net gekuierig daaroor ja. nee. Dan ja, laaseste storie en dit gaan oor die Moulin Rouge. Die Moulin Rouge. Sy wieke het afgeval. Dis natuurlik die bekende. Sy wieke. Sy wieke. Na Kort nawig. Luister hier, dit is 'n erkende Afrikaanse woord nie. Jy vir julle sampel hou nie. Uh weet ons dit nou die berig daar af van die BBC afgevang, maar die storie is inderdaad ook in die beeld ek het gaan seker maak dit is wieke. Wieke. Hoewel dat hulle vir my sê ek bringe weer. Sy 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 leer die sy ja. leer te afval. Ehm um, sommer net so oor nag gisteroggend het hulle die wieke lê daar in die ehm um, strate van die Montmartre natuurlik 135 jaar oud die Moulin Rouge in 1915 of 1915 1915 het die Moulin Rouge tot op die grond afgebrand het hulle hom oor opgebou en dit is natuurlik een van Frankryk en een van Parys se bekendste mm iem um, ja, Iconis, he, Iconis, ja, Iconis, ja. So, ek glo jy sê ekwities ja so nou is die eiffel toren ja, ja in Montmartre is nou nog steeds in Montmartre die Moulin Rouge is steeds aktief nog korrek mm. in 'n nagte presies dis die plek waar die cancan dansers begin het dis reg mm. en ek moet vir jou ja. sê vir my was dit 'n groter ruk ek my mikrofoon toe vir my was dit 'n groter hoogtepunt as die eiffel toren geweest nie om ek was nie binne nie maar net daai kunstebuur die, die Moulin Rouge die die Mulan, die, ja. die vibe in die aand mm, dit is mm. ongelooflik mooi jy moet jy sien die wiek het afgevall van die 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 tekens die Moulin Rouge letters is ook af, ja, afgevall en daar lê die, die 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 brandweer voorteenwoordiger veiligheids voorteenwoordiger sê daar's niemand besierde situasie nie hulle het weer die wiek in vas gesit en uh, dit is nou dit is dis hmm. veilig daar en uh, mense moet nou ontspan daaroor maar jy, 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 jy. Want daar is parrys maak reg vir die Olimpiese spele. Dis heel, heel. Ek gaan ek sou maar met 'n hard hat kan sê julle maar. Maar Dania dink jy nie Jouwika sal ook na 135 jaar afval nie. <laughs> ja, okay, maar hy het afgebrand. So hoe lang, hoe uitstay weet ek. Ja, so hulle sê dit daar was nie so 'n sterk wind of wat nie, maar mm. met, dit is ou ou meganiese goed. Hulle oh sê hulle hulle kyk daarna elke tweede week of so. Dan is daar mense bo wat opklim en kyk en na daai windmeloe. Hulle wind sê nie nie alreik so ja, ek, so. ek weet nie of ek dit koop nie. <laughs> <laughs> no ja, dit dan op daai uh, Wieke noot. Baie dankie dat jy dit met ons kom deel het vanoggend. Tanya Defente Biker met ons koerantbespreking.